Right, so, rand per meter, nee. Een van die beste, hoe sê hulle, koste-effektiefste planters op die mark, nee, bly maar in my nou sê. Quadmax, Arend gaan my 'n bietjie meer vertel hierso, presies hoe, wat werk hierdie besigheid, en in hierdie tye, hoekom is daai ene? Want jy moet nog steeds die milies in die grond kry. Luister 'n bietjie. Arend, hoe lyk dit? Dankie goed, dankie André. Alles Okay, mooi. sê vir my 'n bietjie, Quadmax, nee. Hoekom wil ek hierdie rigting gaan? Ek weet hy's tried and tested, maar wys my 'n bietjie sy party tricks. Jij hebt het reeds eindelijk gezegd. Jij ziet, daar is ons 12-vrij Wingmax. Daar Yes. krijg je die voordeel dat die trekker blij om natuurlijk haak aan die voorkant en die vlerken tel lekker vinnig op. En hij heeft die float op die vlerken. Nou wil ons jullie wijzen, die Quadmax heeft een vaste balk. Maar in Zuid-Afrika, daar waar die landen plat is en jij die articulation niet hebt, is daar niks fout met de vaste balk. Dat Ja, is ja. goedkoop lekker van die planten. En hij kost 1 miljoen minder als die in de achterjaar. So, veral in tye soos hierdie is dit, luister ek moet nog steeds my pitte in die grond kry. Daar's ons hier. Helemaal recht. Voor hem wat een plat area is die hier plant 12 rijen zoals hij wat 12 rijen plant. En hier is 1 miljoen rand goedkoper. En ons wil jou een keer in die ronde vatten en wil wijzen hoe werkt dit, want hier moet je nog die trekker afhakken. Ja. Zo. 12 rij vaste balk, mechanische planter. Hij is nou in plantpositie en die So, trekker, ek trek hom nou vorentoe, trek hom daarin. trekker met hem plant nou. Alle wielen staan nou zoals ze er nou staan, terwijl net die achterste twee is gelokt. Ik ga jou nou nog die lok wijzen. Ja. Die achterste wielen is gelokt, hier die is geunlokt. En dat betekent in jouw veld is die wiel vrij. Net zoals hij. Hij Ja. heeft ook niet een lok niet. En daai was nou maklik geweest, nee. Ja, wat jy nou gedoen het. Ik Dit ga was het nou ook- nog weer doen. Wat? Kyk hom. Easy. Daar is hij vast. Daar is hy Daar gelok. is- Oep. En daar is hij vast. Ja. Maar let wel, nou, hoe hak je oor? Die trekker heeft klaar geplant, jij is op die wenakker. Jij moet eerst die poorten laat zak. Ja. In plant was hij moest nog obviously oop. Nee, niks in het weer glijden, pen uittrek, laat zak om, pen indruk. Baie maklik. Hij heeft 4 van die poorten, precies hetzelfde als hij gaat zo uitzwaaien. Als die planter op zijn poorten is, jouw trekker is nog altijd aan hem, nou zak je al hoe verder. Ja. En dan gaan hij die wielen optellen. Dan eerst gaan die wielen vrij weer om voor jou te zeggen, nou kan ik het draaien, want hij staat Ah. op zijn poorten. Jij hebt die straps gezien, dat is net voor hier. Ik heb niet nou een trekker gehad om dat voor te bereiden. Niet? Nee? Zo. Als je hem laat zakken op die wenakker met al 4 poorten af, dan kan je nou zeggen, nou wil ik die wiel draaien voor transport. En hij wat vrij was, moet nou gelokt wees. Hij wat gelokt was, maar in die verkeerde richting staan, Ja. moet ik ook draaien dat nou die 2 achterstes gelokt is en die anderste vrij is. Hulle kyk aan nou daai kant toe. Als die wielen gedraaid is, dan kan ik nou zeggen, trek die pijpen uit die trekker uit, beren hulle hier. En nou is ik te liggen in die broek, zo ik ga mijn collega Johan vragen. Ja, hy Om- hy het dan vanmôre sy pap geëet, nee. Ze zegt hij, jij telt die dropper met die hand op. En als iemand fris genoeg is zoals hij, Weet jy daai lok daarso en dan gaan ek. daar zijn we af. Maklik en eenvoudig. Kom eens, maak hem nog een keer op, want ons demonstreren ons nou op transport, moeten we hem weer opzwaaien. Daar, gedoen. Klim in jouw trekker, rij naar die kant toe. Ja. Die wiel, jij hoeft niks met hem te doen, hij is vrij, hij heeft niet een lok niet. O, kyk, hoor wat jy sê, so dan ek blytelik, jy maak net vir my 'n sleepwandjie hierso. Die wielikie was gelokt en ik heb hem net geunlokt. Je hoeft niet te draaien, niet los hem zo, hij mag niet gelokt wezen, niet? Yes. En dan zak je die dropper En dan kom haak jy op en je hierso. klimt weer op je trekker en je hakt hem hier die kant
Jy zet die pijpen terug in die trekker. Onthou zijn steens is nog op die grond. Ja. Dan hoe ik al die wielen staan, als je zeker is, je die rechters gelokt en die rechters is vrij, die ene moest je losgemaakt hebben. Pijpen in die trekker, je telt die hele affaire weer op en jij maakt klaar die... Nee, hij is maar plat. Al 4 wielen weer op te tellen en nou sleep je hem. En dan gaan jy. En jy sleep hem soos 'n bus. Jy sien, net so, wielietjies agter, nou op in die gat ons, nee. Ja. En man, die eerste keer vat dit langer as die boer 'n bietjie geoefen is en as hy spiere het soos my kollega, dan is dit 'n kwessie van 3 minute. En sê gou vir my in terme van, hè, so nou weet ek, okay, hierso is my bus, nee, ek kan hom nou lekker sleep daar deur die plaashekke en alles, maar Ja. ek het nog steeds 'n ordentlike breë planter. Ek meen, hierso het ons nou 'n 12 ry. Watse konfigurasies kan ek, hoe lank kan ek die bus maak? Die 12 ry is die maksimum. Die Ja. 12 ry op 91 en daar is mos nog konfigurasies met treinspore wat soms moontlik is op die 12 ry 91 se raam is die grootste. So is die langste wat ek kan, hier's my langste bus. Laat ons eerlik wees, die mense wat sê nee, my lande is plat. So plat is hulle dan nou ook nie meer nie. Jy kan nou nie 'n 16 ry op 'n enkel balk met 'n vaste balk doen, maar dit weet die boer. Jy weet, hy's ook plat tot jy 'n bietjie gronderosie kry met soos hierdie klomp reën en al daai goed en dan ja. Die karretjie floot mos nou vry, hy is op sy eie, maar hy kan ook mos maar net soveel op en af gaan. Dit beteken 'n vaste balk 12 ry is nog aanvaarbaar in Suid-Afrika. Baie mense het die 1750s verleng en 12 rye van gemaak. Dit weet die boer beter of dit vir hom gaan werk of nie. Ek hoor jou 100%. Okay, Ja. en dan net in terme van die res van die specs op die planter, ek kan hom kry met jou met die shock by met die springs, ek kry die well, obviously die monosem uitmeter, die hele lot. Ek kan hom kry met alles Obviously op. die monosem uitmeter, ja. Ja, presies, nee. En aandrywing op hom, hydraulic, wiel, Elektris, hidrolies, mechanisch, die keuses bly dieselfde. Op die planter kan alle kit kom wat jy op die Wingmax ook kon gekry het. By die kunsmestools, jy sit nou konvensioneels op, jy kan die no-till kouter en tande kry, kouter en double disc, jy kan 'n bietjie strip-till kit op hom kry. Dit is dieselfde. Ons tools pas op die Quadmax natuurlik ook. uitstekend. Arend, En dankie onthou, baie. jy spaar 'n miljoen tussen die 12 ry en sy maatjie langs hom. Daai is die heel belangrikste. Nee. So. Jy sou kon doen met 'n miljoen, nee. Nou weet jy hoe. Jy kry vir jou 'n Quadmax. Okay. Linkie bo of onder of kom kuier vir hulle op Nampo. Tot volgende keer. Groete.